Goeiemôre almal. Ons hoop julle het 'n baie lekker Paasnaweek. Ons trap hierdie naweek 'n bietjie voetspore in Healesville en ons het 'n boodskap op ons hart en daardie boodskap gaan oor geestelike fiksheid. Ja, dit is net soos wat ons vandag aan ons liggaamlike fiksheid werk. Ons werk aan om te kyk of ons 10,000 stappe elke dag kan inkry. Ons kyk wat ons eet, ons kyk wat ons drink, want ons wil ons liggaam fiks hê en ons wil gesond wees. Soveel te meer is dit nie meer dat ons geestelike groei moet sterker wees en fikser wees nie. Daar's baie mooi riglyne in die Bybel oor geestelike fiksheid. Ons kan kyk na van die riglyne leiers wat gelewe het in die tyd voor Jesus Christus nog gebore is. En een van daardie leiers is koning Dawid. Koning Dawid het so 3000 jaar terug regeer en hy gee vir ons mooi riglyne in twee psalms wat hy geskryf het. Die eerste een is Psalm 55 vers 17 tot 19. Hier sê dit vir ons: "Maar ek roep na God, na die Here wat my sal red. In die aand, in die môre en in die middag. Heeldag kla ek en sug ek. Ek hoor en hy hoor my roep. Hy sal my lewe red en my die oorwinning gee. Al is daar so baie teen wie ek moet veg." Hierso wys dit dat koning Dawid hy was in gebed met God elke dag, elke middag, elke oggend, elke aand, maar elke dag. En dan het ons ook in Psalm 145 vers 2 tot 3 sê hy: "Elke dag wil ek die Here loof. Ek wil U naam altyd prys. Die Here is groot, alle lof kom hom toe. Sy grootheid is ondeurgrondelik." Hierso wys dit dat koning Dawid weer elke dag geloof en geprys het. Die ander leier waarna ons kan kyk is Joshua. Nou Joshua het so 3400 jaar terug leierskap gegee nadat hy by Moses oorgeneem het. Nou die Here het met Joshua gepraat. In die boek van Joshua 1 vers 8 lees ons die volgende: Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê. Oordink dit dag en nag en sorg dat jy alles uitvoer wat hier daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. 3 pragtige riglyne. Die eerste een wat ons in die oggend, middag en aand moet bid. Die ander ene gaan oor loof en prys elke dag. En dan nou, soos die Here vir Joshua gesê het, mediteer op sy wet of op sy woord en doen dit elke dag. Ons as Christene kan strewe daarna om 'n wedloop te voltooi, 'n wedloop van volharding, 'n wedloop van geloof. En dit is dieselfde as wat Paulus geskryf het in die boek van 2 Timoteus 4 vers 7. Hy het die wedloop suksesvol voltooi. Kom ons daag mekaar vandag uit om te kyk dat ons nie ons geestelike fiksheid kan verbeter.